As jou kerk leeg is, of as jou kerk vol is, kan dit een van drie dinge beteken vandag. Ek weet nie hoe jou kerk lyk, of hy leeg is en of hy vol is, maar dit kan vandag een van drie dinge beteken. Luister baie mooi. Jy is 'n goeie dienskneg, 'n gesalfde, 'n geestelike leier van die Here. God se seën en vrug is oor jou. Dis punt nommer 1. Punt nommer 2, jy is vals, 'n goeie besigheidsman. Jy mislei tientalle mense met 'n halwe waarheid wat jy verkondig. Jy praat wat die mense wil hoor. Jy is verantwoordelik vir baie mense se afvalligheid. As een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat. So jy gaan 'n prys betaal. Dit wat die woord ook sê in Jakobus 3 vers 1, dat nie almal van ons moet leermeester wil weet nie, wat ons gaan anders te beoordeel word, definitief. Nou punt nommer 3, is die tekens van die tye waarin ons lewe, volgens 2 Timoteus 3 vers 4 tot 5. Dit is mooi. Die tekens van die tye waarin ons lewe. Wat ook al jou siening van jou kerk of jou bediening, luister baie mooi. As die skoen jou pas, trek hom aan. Jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie self met God binne jou gees, binne jou hart kan praat nie. Jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor. God se Heilige Gees moet jou ten alle tye lei in waarheid. Dis kritiek, dis baie baie belangrik. In die tyd toe Jesus op aarde was, was die kerk Jesus se grootste vyand gewees. Vandag nog is die kerk Jesus Christus se grootste vyand. Die eie ek, me, myself and I, die eie ek speel 'n absolute groot rol binne ons kerke. Die Satan het ook ons kerke geïnfiltreer en bring baie twis, skeiding en afgunstigheid tussen gelowiges, veral as dit kom by dwaalleerstellings, godsdienstige reëls en mensgemaakte rituele, definitief. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite. En dit is jy jouself. Die woord waarsku ons in die volgende skrif. Luister mooi, Markus 14:38. Julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Nou